Die oorsaak van kanker is nie genetika nie. Die oorsaak van kanker is mitokondriale disfunksie. Natuurlik bespreek dit met jou dokter, maar in die prostaat bootcamp het ons hierdie weer bevestig en geleer dat mitokondriale disfunksie is die oorsaak van kanker. Daar's nog nie een kankersel gevind wat nie mitokondriale disfunksie het nie. Met ander woorde, as jy jouself wil opstel vir gesondheid, sorg dat jy goeie, gesonde mitokondria het. Hoe kry jy dit reg? Punt nommer 1, jy doen 'n karnivoor dieet of 'n ketovore, maar op 'n gesonde manier, op die regte manier, sodat jy gesonde mitokondria kan hê. WhatsApp my karnivoor ketovore coaching. Ons het ook 'n energie bootcamp gedoen. As jy sukkel met energie, mitokondriale gesondheid. Die mitokondria is mos die energie enjinkies van die selle. Dis die belangrike ding. Dis wat mense ignoreer. Ja, geneties kan jy 'n risiko hê as jy geneig is tot dit. As jy 'n genetiese risiko het vir een of ander toestand. Natuurlik is daar 'n risiko, maar dit is nie noodwendig dat jy dit moet kry nie. Want as jy jou self opstel om gesond te wees, om jou mitokondriale gesondheid op 'n goeie plek te kry, sê die dokter wat ons die aanbieding van ondersoek het, is verlaag jy jou kanse om probleme te kry. En dis waaroor dit gaan. WhatsApp my karnivoor ketovore coaching. My nommer is in die bio.